Van die reuk van petrol en gebrande tyres na die reuk van verf en sinners. Nadien, seisoen 5 op. Wat beplan jy vir ons vir hierdie seisoen? Jou, ons is hier by die pragtige Mooikraans Venue and Garden in Pretoria. En hierdie seisoen gaan ons dinge bietjie anders doen. Ons het nou van tevore 'n koffiestasie gedoen, 'n braaikamer Bachelor pad, en daai hoofslaapkamer. kan ek vergeet. En dan gaan ons nou meer uitdagend wees vir beide jou en die kykers. Ons gaan weekliks 'n tema kry en dan uit daai tema gaan ons inkopies doen vanuit ons Tjhoko winkel en ons dekorspens en skep. Daai klink nou soos 'n mond vol. Eerstens gaan ons jou kredietkaart gebruik. Nee. Gaan jy my help verf? Nee. Klink nou 'n great seisoen. So, wat is vandag se tema? Vandag se tema is Olivia se kombuis. Dis Olivia. Olivia is hierdie pragtige Tjhoko kleur wat ons gaan gebruik in vandag se uitdaging. Okay. Ek is bang. Kom ons gaan kies iets in die spens. Jou, ek sal love om so ou afgeleefde kas nuwe lewe te gee my kombuis. Okay. Ek vat hom. Dan vat ek hierdie goed. Kyk, kom ons gaan kyk of kan ons doel vir dit vind. Nadien, wat beplan jy met daai kas? Ek is so opgewonde vir hierdie kas. Ek het besluit ek gaan solied verf hier in David en dan hier in Olivia spyl. En dan gaan ek 'n awwe tegniek doen op hierdie agterste deel net om daai oranje hout kleur bietjie te dek. So Joe, wat gaan jy doen? Jy weier mos laat ek met power tools werk. Toe bring ek my eies. Vir 'n rede. En ek sny my koekrolle in die helfte want ek wil boekstanders maak. So wat ek gaan doen, ek het hierdie woorde Ja. wat ek om die koekroller wil draai. So ek gaan glaze gebruik. Ek gaan dit meng, as ek mooi onthou, 3 dele glaze, 1 deel water. Afgekoelde kookwater, ja. Want dan kan jy dit teruggooi en bære as jy dit weer moet gebruik. Nou gaan ek net gou eers my woorde sny. Het jy gemeet? Ja. Dan sit ek my papier deur die glaze. Maak seker hy's egalig nat. So dan draai ek nou die woorde om my koekroller. Sien, en ek het hom bietjie groter gesny. Ek kan daai later nou afvuil en dit. Ek wil net seker maak die woorde bedek hom mooi. Al die ligblaasies is uit. Vir die volgende koekroller gaan ons presies dieselfde doen. Okay. So al wat ek moet doen is wag dat my glaze droog word, want sien ek werk slim en nie hard nie. Nadien aan die ander kant het nog 'n hele kas wat sy moet whitewash. So terwyl sy aangaan, gaan ek so lank vir my koffie gaan maak. Sê hulle net hierna. Koffie vir my ook asseblief, Joe. 2 suiker. Ek het al my 3de koppie koffie in, want Nadine is uiteindelik klaar met haar kas. En jy weet, ek het nog geen koffie gekry nie. Hierdie is eintlik joune. So vroeër het ek my koekrollers met glaze hierdie boortjies opgesit en ek het die oortollige papier klaar afgewerk en nou gaan ek begin verf. Maar ek het gedink, omdat jy die ligte Olivia spyl gebruik het op die kas, wil ek kontras bring met maestro. Ek hou daarvan, Joe. En dan gaan ek hierdie net so rou hout met die wit papier hou om in te pas by jou wash daai. Wat gaan jy volgende doen? My kas is klaar geverf en in die area, hier aan die binnekant van die kas, gaan ek hierdie pragtige Tjhoko meubel vinylplakker plak. Die stappe is as volg: wag vir jou verf om 4 ure droog te word. Ek weet. Wend onverdunde glaze op die areas aan waar jy die vinylplakker gaan plak. Dan wag jy oornag of 48 uur afhangende van die weer en dan gaan ons plak. So ek vou die agterste papier om, vou dit mooi gelyk plat, maak seker dit pas mooi in my spasie, druk dit plat waar die gom is en nou van agter af trek ek die res van die plakgedeelte los. My verf het nou droog genoeg geraak om te hanteer en nou moet ek hulle net aan mekaar sit. En my boekstanders is klaar. En my kas is klaar. So of jy nou 'n beginner is soos Nadine of al 'n gesoute Tjhoko painter is soos ek, kan jy enige van hierdie by jou huis probeer. So hier is 5 wenke vir jou. As jy op 'n voorheen geverniste oppervlak of 'n antieke meubelstuk verf, maak seker dat jy die item goed afwas met lakverdunner. Wenk nommer 2
is dink bietjie uit die boks uit. Enige doodgewone item soos 'n koekroller kan 'n boekstander word. Wenk nommer 3. As jy meer 'n moderne voorkoms wil skep, kan jy verskillende kleure gebruik of werk met kontras. Wenk nommer 4. As jy met papier wil decoupage, gebruik ons die glaze en ons verdun hom 3 dele glaze, 1 deel water. En dan wenk nommer 5 is, met bietjie Tjhoko Paint en 'n vernielplakker kan jy 'n heel nuwe meubelstuk van iets ouds na iets nuuts in jou huis skep. Jo, jy het vir my gedrinkte koue koffie gegee vroeër. Ek soek nou warm, vars koffie asseblief. Kom ek gaan maak vir jou.